αλλαγώ, εν γεμός χάρα. Μόλις το κάνε ίσως σώτα, να αλλαγώ γεμός χάρα. I wake up in the morning, the Lord I am my anchor.
Amen. Praise the Lord. To me becomes everything. Everything that I need is the future and the past. The first and the last. To me it's become everything. He's everything that I need. Now he's the future, the past, the present, and the last. And he is beyond everything. Oh,
gevaar. Je zegt Jezus, hij zegt jullie zal meer doen. Jullie zal groter wonderwerken doen als wat ik gedoen heb. Dit is die belofte wat hij ons gegeven. Hij zegt maar als die geest waarom wat Jezus uit die doden opgewekt heeft. Kun hij als daar die geest in jou woord? Amen. Ach, stap je daar voor een oude thuis in en wij daar mensen worden zonder gezond. Net van jou wat al voorbij doet. Is het die wonder om te weten dat die geest van God is een staat in het gestaan? Prijs die Heer, dank die Heer. Ons gaan het weer een keer zingen, wanneer ons gaan zingen in geloof. Zing het van jouw problemen, zing het van jouw omstandigheden. Als die geest van God in jouw woord is het tot alles in staat. Je daar die geest in ons woord. Prijs de Vader te horen. Vat het woord, vat het jouw geest op. De prijs van jouw gedaan. Als die geest van God met Jezus zijn in jouw woord. Thank you.
my everything. He is my home. Christ is my everything. A greatest one. He is life for me. And he quit everything. Father of mercy and grace.
this place is het de verklaring van die mens om die Here se teenwoordigheid in ons lewens in te nooi. En so gepraat van die teenwoordigheid van die Here, ek het daar vir jou foto, 'n voorbeeld, 'n uitbeelding van die ark van die Here wat die teenwoordigheid van God voorgestel het in die Ou Testament. En ons lees saam van 1 Kronieke 13 vers 5 tot en met vers 14. En Dawid het die hele Israel versamel om vir die perspektief te gee. Hulle noem die getalle in die Bybel, dis amper 400.000 mans alleen. Nie die vrouens en die kinders nie, dis buiten hulle. Hy het die hele Israel versamel van Sihor in Egypte af tot by die ingang na Hamat om die ark van God uit Kirjat Jearim te gaan haal. Daarna het Dawid met die hele Israel opgetrek na Baala, wat aan Juda behoort, om daar vandaan op te bring die ark van God, die Here wat op die Gerubs troon, waaroor die naam van die Here uitgeroep is. En hulle het die ark van God op een nieuwe wa vervoer. Uit die huis van Abinadab en Issa en Achio het die wa gedrywe. En Dawid en die hele Israel het voor die aangesig van God met alle mag gespeel. Hulle het nie net sommer gespeel nie, maar met alle mag het hulle eer aan die Here gebring. Sowel met liedere as met siters, met harpe, met tamboerijne en simbale en trompette. Dit was een groot, groot luidruchtige muziekaangeleerdheid geweest. Toe hulle by die doorsvloer van Kidon kom, het Isa daar in die bidbeeld sy hand uitgesteek om die ark vast te hou, want die osse het gestruikel. Daarop het die toren van die Here ontvlam teen Isa en hy, dit is die Here, het hom getref, omdat hy sy hand na die ark uitgesteek het, sodat hy daar voor die aangesig van God gesterf het. En Dawid het ontroerd geword in sy binneste, omdat die Here 'n skeer aan Isa geskeer het. Daarom het hy daar die plek genoem Peres Isa tot vandag toe. En Dawid het daar die dag vir God bevrees geword en gesê, hoe kan ek die ark van God na my toe bring, met 'n vraagteken? Daarom het Dawid die ark nie by hom in die stad van Dawid laat inkom nie, maar dit laat wegdraai na die huis van Obed-Edom, die Getiet. En die ark van God het by die huis van Obed-Edom in sy huis gebly 3 maande lang. En die Here het die huis van Obed-Edom geseën met alles wat hy gehad het, tot sover in die woord van die Here. En mens moet eerstens vra, waarom het eers in Dawidse tyd die ark van die Here opspraak gemaak? As jy dink aan koning Saul, die eerste koning van Israel, wat was na die rigters, Deborah, Gideon, Samson, die rigters van Israel was daar, en na hulle het die volke koning begeer, hulle het Saul ontvang, een man wat kop en skouers oor die volk uitgestaan het. Maar in die hele tyd wat Saul geregeer het, is die ark van die Here nooit genoem nie. Hy het nooit na die ark van die Here gevra nie. Dit sê vir my dat koning Saul het sy hele koningskap deurgegaan sonder die teenwoordigheid van die Here. 'N mens vind dit skokkend om te dink dat 'n koning sy hele lewe sal deurgaan sonder om na die ark van die Here te vra. Hoekom praat ek oor die ark van die Here vanmôre? Ek wil vir die daar uitbeelding wys wat in die ark van die Here was. Wat beteken die ark van die Here? Hoekom het Dawid die moeite gedoen om die hele Israëlse mense bymekaar te maak om die ark van die Here te gaan haal? Binne die ark was die getuienis. Die Engelsman sê, inside the ark of the covenant was the testimony, die getuienis. Saul het sy hele lewe deurgegaan sonder die getuienis van die lewe. Maar Dawid het die getuienis van die Here gaan haal. Dawid het gevoel, die getuienis van die Here is my belangrik. Wat was in die ark? Die 10 gebooie, die getuienis van die tablette wat die Here geskrywe het. Nou,
Ek het nou gisteraand weer mooi gaan kyk, daar is een dispuut, die eerste tablette was deur God gegee, en die Here het self met sy vinger op die tablette geskrywe. Nou die tweede tablette is daar ook een skrif wat aanleiding gee, wat ek gisteraand gelees het, dat die Here selfs op die tweede tablette geskryf het, maar wel is daar ander skrif ook wat het weerspreek, wat het wys dat Moses dit geskryf het. Hoe dit ook al sê, dit was die tablette wat van die berg afgekom het, van Sinai, ons het laatst ook oor die berg van die Here gepraat, die teenwoordigheid van die Here. Daai twee klip tablette was binnen in die ark gewees, die ark was net diskant 4 voet lang. Bietjie korter as daai tafel, maar nader. Amper 2 voet wyd. Swaar. Klip tablette binnen. Wat was nog in die ark gewees? Die staf van Aaron. 'N dooie stuk hout. Maar wat 'n blommetjie gedra het, het gebloei. Sonder water binnen die ark. Hulle het nie nodig gehad om aan die lewe te hou. God het hom aan die lewe gehou. Omdat hy kan. Omdat hy uit die dooie van 'n situasie kan die lewe bring. Wanneer daar doodsheid was, of when someone was barren in the Bible, God brought life forward out of nothing. Dan was daar ook gewees die kruik met manna, wat die kinders van Israel daar die tyd toe hulle uit Egypte uit gevlug het en besig was op die pad na Israel toe, het die kruik met manna. Nou die manna van die hemel was iets gewees wat dageliks afgegaan het. It went rotten, it went off, it went bad. You had to gather new ones every day. But the ones that was in this pot were preserved by God. There was no smell when you opened the lid of the ark. Dis wonderlik hoe God sy getuienis, sy woord, sy woorde, die teenwoordigheid van God in jou lewe beteken, sy woord is in jou lewe. Sy woord is op jou yskas, daar is skrifgedeeltekies, daar is mannakaartjies op die eetkamertafel of op die dikke paar plekke in die eie huis waar die woord van die Here teenwoordig is. Die woord van die Here lê op jou bedkassie, die woord van die Here is in jou boekrak. Al die Osseramitiese boeke, of Dr. Isaac Burger, wat ek al nie lees, is in jou boekrak. Daar is DVD's van Christelike sangers van Joanita du Plessis, of van die kerk in jou kar. Daar is oral om jou die woord van die Here wat jy by jou dra, en die woord van die Here bring die teenwoordigheid in jou lewe. Dit laat die staf van 'n Aaron, iets wat dood lyk, blom in jou lewe. Die Here gee vir jou manna en voedsel. Die voedsel was vir die kinders van Israel om te ontvang in 'n situasie waar daar geen voedsel was nie, het God die manna uit die hemel uit laat neerdaal en hulle kon daarvan eet. Dit was in die ark. Ja. En vir baie jare het Saul nie omgegee eers om na die ark van die Here te vra nie. Inteendeel, die ark van die Here was sommer daar in die verte gewees by Kiriat Jearim. Dit was sommer net daar gewees. Toegegooi daar met 'n doek. En toe Dawid koning word, omdat Dawid die teenwoordigheid van die Here in sy lewe lief gehad, omdat Dawid terwyl hy agter die skape die slegste werk van al die broers moes doen, terwyl sy broers by die huis gesit het en lekker vleis en kaas geëet het, moes Dawid die skape oppas. En sonder hulle hulp, dan kom die beer en die leeu uit die bos uit. En sy eie lewe is in gevaar, maar ook die lewe van sy skape. Maar dan gaan hy, en hy gryp die klip in die slinger vel, en hy swaai hom en hy bid, en in die naam van die Here, dan verslaan hy daai dier. Dis die dag, toe hy om die draai kom, en hy hoor hoe sterk Goliat sy arms uit, en hy vloek die God van hemel en aarde, toe raak daai klein seentjie daai jong man in sy geaardheid opstandig. En hy sê, wie is jy, dat jy die slagordes van die lewende God sou uitdaag? En hy neem een van daai 5 klippies in sy slingervel en hy swaai, dit help die Heilige Gees om, en hy daai klip tref in Goliat se voorhoof en hy val na die aarde. En die nuwe koning van Israel was daai dag
geboren. Hij het nie dadelijk koning geworden. Nie. Hy moes nog jarenlang vir Saul vlug op die berge. Hy het na die Here se teenwoordigheid gevra. As hy so in die berge en die spelonke wegkruip, dan sê hy, ach, mag ek skuil in die skaduwee van die Almagtige. Waar is u Here? Waar is u? Hy het gesmak na die teenwoordigheid van die Here. En toe Dawid koning word, toe maak hy al die mense by mekaar en hy sê, hoor hier, ons het iets verkeerd gedoen, ons wil die teenwoordigheid van God in ons midde terugbring. Die woord van die Here, die manna, die staf van de Aaron, kom ons gaan haal die ark van die Here. Net voor Dawidse tyd, Samuel het vir Dawid gesalf as koning. En toe Samuel een klein seentjie was, op een dag, toe steel die Filistyne die ark. Het jy al baie verhaal gehoor, ek gaan gauw vir die vertel. Op een dag, toe steel die Filistyne die ark. En die ark het vir 7 maanden by die Filistyne geblei. En daar was 5 hoofde van die Filistyne, 5 stamme Filistyne. Toe breek daar een plaag uit. Eerst in die ochtend, hulle het vir die ark, want hy van goud gemaakt was, het hulle om in die tempel van Dagon gesit. Die ken die verhaal. Toe hulle die volgende ochtend daar kom, toe is Dagon sy palms af. Nou hoe Dagon lyk, is een man met een man sy bors en kop, maar ondergedeelte lyk anders as een vis. Soos een meermin sterk, dis nou hulle God gewees. Toe is hy sy palms af. En hy het ook op sy aangezicht ander keer gelê. Die Heer het toegelaat dat die vijand sy afgod in sy teenwoordigheid staan nie. Hy het gelê met aan afgekapte, want die afgod is ons, hy kan ons nie vir iets doen, en sy palms is aan my hande is ons afgekap, sê die Afrikaanse spreekwoord. As ek weer niks kan doen, nie, sê ek my hande is afgekap. Nou, sy hande was fisies afgekap gelê. En toe begin die Heer pes onder die Filistyne stuur vir 7 maanden lang. Uit muise gestuur en rotte. En weet jy wat nog? Nou, dit klink nou kras, maar dit is die waarheid. Die Here het ambye onder die Filistyne gestuur en kanker. In Engels vertaal in die King James Version tells you exactly, he sent tumors and bleeding piles amongst all the Philistines. So they had a pretty hard time. It wasn't very nice, right? En weet jy wat maak hulle toe? Hulle kom toe by mekaar. En hulle sê, so kan dit nie aangaan nie. Kom ons vat net hierdie ark. En ons stuur hom net terug daai waar hy vandaan kom. En een van hulle sê, nee, julle kan hom nie net terugstuur nie. Julle moet betaal, boetie. Julle sal moet betaal vir hom, want julle daai ark gesteel het, belasting betaal. En daai 5 Filistynse hoofde, vat 2 nuwe koeie, wat nog geen juk op hulle gehad het. Hulle het die situasie mooi verstaan, hoor. En hulle span die ark in op een nieuwe wa met 2 nieuwe koeie. En elke Filistynse hoof moes een gouden muis gee en een gouden ambei. En het omgemaak. Het gaan eerst die woord van die Heer. Een gouden muis, nou een muis is goed, hoor. En vol goud, daar is redelijk baie geld daarin. Die Heer het hulle laat betaal. Die ark van die Heer het hulle laat betaal tot hulle geheil het, letterlijk. En het hulle kanker gevorm, kan nie dit gebeur, vir of die geschiedenis hoor. Hulle het hulle kanker, wat hulle probleem was, uit goud gemaakt, en dit so as geskenke saamgesteed, is uit. En hulle die koeie laat los, en die Bijbel sê, the cows found their way out. Hulle het net die koeie gelos, and the Spirit of God let them straight go, but not empty handed. The Lord made them pay in gold. By die pijn. Hulle het gelukkig daai voorbeeld gesmelt en iets beters daarvan gemaakt as dit. Maar ja, dis wat daar gebeur het in die woord van die Heer. 2 koeie daaronder. Toe Dawid sê, kom ons gaan haal die ark, wat maak? Hy volg die Filistynse voorbeeld en hy vat 2 osse. Nie 2 melkkoeie wat op geen juk was nie, 2 mooie onskuldige koeities nie. Nee, wat? Hy vat sommer 2 ou vuil osse wat al hard gewerk het.
Het is wel een nieuwe wagen. Maar kijk toe daar. Daar steek draagbaar stokken daar uit. Moet die wagen, moet die ark van die Heer bewaar of moet hij gedraal? Hij moet gedraal. Hij moet gedraal. So dit lyk vir my hier op die koning van Israel, David, het uit sy onskuld, hy het die regte motief gehad, maar uit sy onskuld, toe volg hy die Filistyne se voorbeeld, want die Filistyne, toe hy 'n klein seentjie was, het die ark van die Here teruggestuur, en toe kom die twee koeie hier met die ark op 'n nuwe waai in Israel in. Toe dink hulle, wel, dis nou maar weer die ark van die Here vervoer, maar hulle was onkundig, hulle was nie geleer gewees nie, en hy doen 'n verkeerde ding, en David het die regte intensies gehad, maar terwijl daar makkelijk 1 miljoen mense by mekaar was, terwijl hulle die ark van die Here bring, met siters, met harpe, met trompet geluid, 'n groot, sien jy dit, 'n groot byeenkomst van die Here, toe struikel een van die osse, met die nuwe wa, en Isaac probeer die ark stut, but I think by that time God was fairly fed up with the whole situation. The ark was never meant to be moved on the wagon. En hy raak aan die ark, en hy sterf. En David stop net daar, en sy gees ervaar, hier is iets fout. Hy sê, ons kan hierdie ark meer verder vervoer nie. Hy moet sommer net nie nabij bly. Ons moet eers gaan huiswerk doen. En David gaan terug, broer en sister, en hy lees wat is binnen die ark, waar dit gaan, hoe die woord van die Here in vir Moses die bevel gegee, dat voor jy die ark van die Here mag dra, moet jy jouself heilig. Heiligheid pas ons by kind van die Here. Dis skrif. Die woord van die Here sê, streef na heiligmaking, want sonder heiligmaking sal geen mens God sien nie. Die Leviete moes hulle self heilig, moes hulle self reinig, voor hulle die ark van die Here kon dra. Die ark van die Here was veronderstel om deur mense se skouers gedra te word. Want dis daai persoonlike kontak tussen God en jou. Die teenwoordigheid van die Here is die ark van die Here. Daai persoonlike kontak van die teenwoordigheid van die Here op jou skouers, op my skouers. Nie op 'n wa wat agricultural is in baie maniere. Weet jy, en dit laat my dink na vandag se kerk. Vanoggend toe dink ek, dit wat ek nou gaan sê, is konservatief. Maar oom Salie het vanoggend 'n skrif aangehaal, wat ek nou ook sal aanhaal vandag, en dit was my bevestiging. My seun, bly by dit wat jy geleer het, en onthou dit wat jy ontvang het. Kan ek dit weer sê? Onthou dit wat jy van die Here geleer het en ontvang het, en bewaar dit net so. As die Here vir jou geleer het om die ark sy teenwoordigheid te vervoer, in 'n persoonlike manier, hier waar ons die Here dien, hier waar ons sing, tot die teenwoordigheid van die Here in ons midde inkom. Moenie die teenwoordigheid van die Here probeer sit op 'n wa en op osse waar hy nooit moes wees nie. I'll explain. I can turn on the sound. Ek kan die muziek aanskakel. Ander kerk muziek. Wat jou gaan laat voel vir oomblik, sure, that's powerful, that's good. Ek kan het so maak dat jy niks gaan hoef te doen, jy kan net in die banke sit. Ek kan ook 'n amper nagemaakte salwing op Loftus Versveld ervaar, ek was al daar, het jy dit al gevoel, as die springbokke die laaste 3 druk en maar pimpie en die ander een hardloop om, en ons wen die Engelse en ons wen die wêreldbeker, hoe voel dit? Dis lekker, wat is die gevoel? Hoorie, hy is so amper na in die salwing en het die woorde van die Here, as wat jy kan kry. Dis surroundings, maar dis 'n waag. Dis nie persoonlike aksie tussen jou en God nie. Dit is aangemaak. Dit is 'n wa. As jy tussen die skare staan by hierdie verskriklike groot byeenkomste en in daai orkes klim agter daai musiek in. Ek is self 'n musikant, maar
en hulle begin daai basgitaar en gitaar en klavier en trekker vier so hard speel. Later is dit dit wat jy voel, dit laat vir my iets beteken. But it's not really the presence of God. The presence of God was never meant to be artificial. It was meant to be personal. The ark of God, which is the presence of God, was never meant to be powerful and man-made. It was supposed to be you as the creation of God, created to the image of God, to feel the weight and the burden. Who said this morning that we must pick up like our cross and follow Christ? My seun, jy moet so salig wees. Jy moet dit doen wat die Here gedoen het. Jy moet sy gewig, jy moet luister wat hy gelei het om daai las te dra van die teenwoordigheid van die Here. Daai bykans 4 voet ark wat so wyd is wat van akasia hout was en dan sy nog met goud oorgetrek so hy swaar. Dan het hy nog 'n pot binne-in, 'n stuk hout en 'n staf en kliptafels en jy moet hom dra. Maar die seën van die Here is daarin. Die teenwoordigheid van die Here. Soos wat papie gesê het vanoggend, hy paat ook gesê, as die Filistyne gehoor het, die teenwoordigheid van God is onder die volk. Wanneer hulle sing, toe daar die ark van die Here terugkom, of toe Dawid hulle die tweede maal die ark op die regte manier vervoer. Daar was tye dat Israel gesing het en gejuig het dat die aarde geskeur. That's the real deal. That's the real deal. Satan is good to mimic stuff. And he will do it that good. It looks like a Chinese replica that you can hardly tell the difference of. It's easy for me to pack up this all. Not to do it every Sunday. And just go and sit somewhere. And just receive. Just stand there. I don't have to do anything. It's all done for me. They'll sing for me. The band will play for me. They'll make me feel good. What are you doing? How do you come into the presence of God? Have you fasted and prayed? Have you cleansed yourself like the Levites did before they had to carry the presence of God? Do you do any effort at all to even lift your Bible from your bedside table in the way? Do we? So makkelijk in die wereld geworden. Goeie replika, maar vanmôre terwyl ons hier is, terwyl ek die teer teenwoordigheid van die Here verwag, teer beteken sag, Holy Spirit, you are welcome in this place, no, in here, Holy Spirit, you are welcome, as while I carry your cross on my shoulder, I will feel the presence of the Holy God. Weet jy wat is die ark van die Here? Omdat die volk gesê het, hulle wil dat God in hulle midde woon, het die Here gesê, bou ark. Sit my woord binne die ark. Die manna wat ek aan julle kan dink. Die staf van 'n Aaron. Bou 2 geerbs wat afkyk op die deksel, die versoendeksel. En eenmaal 'n jaar, as jy offer vir jou sonde, die hoofpriester offer vir die sonde, het hy die bloed van daardie dier gevat wat geoffer was vir die sonde, ingestap, homself geheilig en het van daai bloed gesprinkel op daai ark se deksel. En die Here het gesê tussen die versoendeksel, met ander woorde tussen die deksel van die ark en die boopunte van die engele se vlerke, daar sal ek met jou ontmoet. It means that God was present between the lid and the tops of the wings of the angels. Die teenwoordigheid van die Here, wat hierdie aarde en heelal gemaak het, het homself so gekompres en daar in daai klein, onder 'n sirkeltjie het hy so gedwaal. So. Want die bloed was naby. Die versoening. Kan ek met jou versoening doen? Ja. Ek kan jou sonde versoen, het die hoofpriester gesê. Maar ek kan nie jou vergeef nie. Toe kom Jesus. Tafel van die Here. Hy was ook daar die dag daar toe Isa gesterf het. Omdat hulle dit verkeerd gedoen het. Toe kom hy. En hy maak die ark
sy gevoel op jou skouers nog beter. En hy vergewe jou sonde, deurdat hy nou binne in jou woon. Ek van die Here is met die inneming van Nebukadneser na Jesus Christus op die aarde was, in Babylon. Die Romeine was klaar in Israel gewees, maar na Jesus Christus opgevaar het hemel toe, was daar een tydperk verloop, en toe het die Babyloniërs gekom, hulle het die tempel verwoes, omdat hulle die Here Jesus het gesê, toe hy na die tempel kyk, hier sal nie een klip op die ander hier bly. Nou die bewys is in Rome, teen die, daar na by die Colosseum, in Rome in die stad, ek was daar gewees, is daar ou uitgravings, en daar boe het hulle klomp mense so uitgebeeld, en dan sien jy, hoe dat hierdie mense die ark van die Here dra, want hulle die ark van die Here geconfiskeer, dit is die geskiedenis. Maar die ark van die Here was nie meer nodig nie, die Here het nie meer mense doodgeslaan, want dit was nie, dit nie meer iets beteken nie, want nou is die teenwoordigheid van die Here, die woord van die Here, die tablette, is Christus Jesus, sê hy nie, ek is die woord van die Here nie, I am the word of God, en die woord van die Here, Jesus Christus, het vlees geword, die woord van die Here het vlees geword, deur die maagd Maria, en hy is gebore, die woord van die Here was aan die regterhand van God die Vader, hy is die manna, sê hy nie, ek is die brood wat uit die hemel uit vir jou neerdaal nie, hy is die manna, hy is dit wat in jou situasie lewe bring, hy is dit wat die staf van Aaron laat blom, in jou lewe, maar hy is ook die een, wat daar boe tussen die engele se vlek, paar bloedsprinkels wat op die deksel geval het, verruil het, vir ewige kruis, en sy hele lewe betaal het, nie die bloed van diere en stiere en bokke en skape nie, sy eie lewe gegee, sodat hy daai versoen deksel af kon haal, en vergifnis in daai plek kon plaas, vir jou. En nou kom daar die moedigheid van die Heer. Jammer speel vir ons as dit nie. En terwijl jy sing, hou jy spirit, you are welcome in this place. Alom teenwoordige God, om omnipotent Vader of mercy and grace. Sien nie wat die prijs het die Heer vir ons betaal. Ek wil nie met nooit daar persoonlijke contact met die Heer verloor. Moet nooit die persoonlijke contact van die Heere verloor. Daar sal baie geleenthede wees. They will also be artificial, always artificial ways. They want to teach you to serve God. If it doesn't involve bending your own knees, you praying to the Lord like we did this morning with your own mouth, not what the head singers are singing and the beautiful songs they're writing, that's good, that's good. But it's not about that. Dit is een waal, artificial waal, wat mooi geluide en mooi geraas maak, maar dit is osse in een waal, dit mag nie osse in een waal wees nie, jy moet self die teenwoordigheid van die Here op jou skouers neem, vergeet nou van die ark, jy moet self die teenwoordigheid van God nou op jou skouers neem, jy moet self die teenwoordigheid van die Here nou op jou skouers neem, jy moet het nou doen, nie moere nie, jy moet het nou doen, ek wil vraag dat jy saam met my sal staan. Neem die teenwoordigheid elke oog gesluit, elke oog gebuig die teenwoordigheid van jou. Hou die spirit nou en welkom in die spes. Terwijl ons in sin praat met die Heere, neem die teenwoordigheid van die Heere op jou skou, soos wat die ark gedraas het. And Holy Spirit nou en welkom in this place, Holy Spirit, now welcome in this place, omnipotent Father of mercy and grace, you are welcome in this place.
You are welcome in this place, Holy Spirit, you are welcome.